Hallo mannen en welkom terug bij nog een video in Afrikaans. Voor vandaag het ons een blauw minty look hier aan die gang. Ik voel amper als een kogelmander, maar het gaan niet daar praat nie. So as jy wil sien hoe ek hier die look gedoen het, kan jy net aanhou kyk. Nadat ons eyeshadow base op die ooglid gesit het, gaan ons begin met ons eerste kleur. En dan gaan een baie bright geel wees. Dit gaan ons kleur wees wat het vir ons makkelijker maak om te blend. Ek gebruik een klein fluffy borsteltje. Die borsteltje is van Real Techniques. En ek gaan half in een ronde vorm op my oog hou. Nie te veel op die buitenkant van die oog focus nie. Gaan ook die oogbank dan oop los. Store kleur gaan een turquoise kleur wees. En ek gaan hom met een plat borsteltje vat. So ek gaan eerst die kleur oppak, zodat hij lekker intense is. En dan zal ik hem later uitblend. En ik doe net so een oog op slag oor naar die andere oog, zodat ik kan zeker maak ek hou die kleur op diezelfde plek. En dat ik ook de intensiteit van die kleur diezelfde hou. Dan vat ik weer mijn geel borsteltje en ik begin dat ik turquoise uitblend. En ik blend hem naar die binnenkant toe. Want als je buitenkant toe blend, gaan je op al die kleur van die geel verloor. En ons gaan proberen dat hy geel hou, zodat hy hoofd so afskol, zodat ons meer met hom werk. So. Lyk amper soos appeltjie groen. Dan ons volgende blauw gaan een bietjie meer van een sky blue wees. Nog steeds met my plat borsteltjie, gaan ek op die buitenhoekies inpak. En dan binnen toe blend. En die rede kom ons nie onderlaag eerst te doen. Jy kan sien nou onder my oog val die blauw omtrend. En as dit nou op my onderlaag vast, oog, dan het ek een baie goeie onderlaag opgemors. So, een plat borsteltje om kleur op te sit. En dan een fluffy borsteltje om een kleur uit te blend. Dit maak het een klein beetje makkelijker. Die plat borsteltje hou ook dan vir die kleur in een plek. Anders as jy direct met een fluffy borstel ingaan, gaan hy vir al die kleur net oorals gooi. Ga ik in met mijn wit concealer van Cover FX. Ik ga een cut crease doen. Ik ga nogal een prominente eenetje maken. So ek wil hy moet op een wit streep los. So ek doen met een plat borsteltje. Dit is een concealer borstel. Als je een borsteltje hebt met bietjie meer stabiliteit, dan gaan het vir jou ook baie makkelijker wees om een reguit lijn in die crease van die oog te trek. Je kan dan ook besluiten hoe ver jy hem wil invat naar die buitenkant van die oog. En ook hoe ver jy hem wil vat naar die neus toe. Hang alles af vir die look waarvoor jy gaan. Dan as jy hulle gelyk het, gaan jy met 'n fluffy borsteltjie net vat en jy gaan daai harde lyn begin sag maak. So jy soek die harde lyn net in die crease, nie in die middel van die oog self nie, want jy wil hê die kleure met half by mekaar begin inblend, soos wat jy sien die linkerkant ingeblend is teenoor die regterkant wat ons nou eers inblend. Moet al so egalig loop. Dan begin ek met my shimmers. Ek gaan 3 verskillende shimmerkleure vat. My eerste shimmer is 'n bietjie van 'n mintkleur. Die tweede een gaan so sagte pastelblou wees en dan die derde een gaan 'n turquoise shimmer wees. So ek begin hulle van die binnenkant af saggies in die middel van die oog sit ons tweede kleur, dan op die buitenkant van die oog daar waar die groen nou is, gaan ons derde kleur sit. As jy net een kleur het, is dit heeltemal oké. Ek dink omdat ek so baie kleure het, het ek gesê, weet jy wat? Kom ons doen dit nou maar net. So nou voor ons onderlaag begin, gaan jy een wet wipe of een cotton round vat, wat dan nou vir jou make-up remover op het, net so dat jy die area onder die oog kan skoonmaak. Ek gaan in met my Make-up Revolution Cream Foundation. Hy werk vir my baie lekker, jy kan kies of jy hom dik wil aansit en of jy hom net so sheer wash of color wil doen. Ek hou daarvan om hom liggies aan te sit en hy gaan nog steeds my vel baie glowy laat lyk. As jy baie olierige vel het, gaan die onderlaag ongelukkig nie vir jou werk nie. Jy gaan dalk het lyk soos 'n oliebol. Dan gaan ek in my gunsteling bronzer, die enige is van Physicians Formula, en hy is die Butter Bronzer, hy ruik soos coconuts. Gaan dit op die wange, om die voorkop, onder die jawline, vir hy dubbel kennetjie. Dan gaan ek dit in met my highlighter palette van MAC Cosmetics. Al die hoogste puntjies van die gesig, wangbene, puntjie van die neus, en dan op jou cupid's bow, aka jou lip. Gaan ek in met my lip liner van MAC, sy naam is World, dis my gunsteling nude kleur. Ek gaan hom net oor die hele lip sit en dan in 'n clear glass boorom sit, sodat hy vir jou so lekker shine gee. Toe die look klaar is, het ek agtergekom, ek het baie onlangs 'n look gedoen wat net soos dit lyk. So toe gooi ons 'n shimmery swart kleur oor om die kleur bietjie dieper te laat lyk en ek moet sê dit het my gewerk, dit het my oog soos velvet laat lyk. Amper soos 'n kogelmander, maar nou ja. Ons sê maar liever velvet as 'n kogelmander.
dankie dat jullie patte vrein gekyk het. Ek waardeer het. Asseblief loof sy my een voorstel in die comments van een kleerkombinatie wat jy graag volgende sal wil sien. Of as jy een foto het van een look wat jy wil leer, stuur het asseblief met my in my DM's. En dan binnenkom speciaal vir jou. Weer eens baie dankie. Ek hoop jy het een fantastische dag. Jy is geliefd en ek hoop jy het gesien. Sien jy op die volgende video. Bye!